Môre mense, Pieter hierso. Ek gaan gou vir julle wys waaroor gaan Legacy Builders program. Net om vir julle te wys wat 'n mens alles kry. Hierso kry mense 'n plek wat hulle digitale empowerment community. Dis jou skoolgedeelte. Hierso waar ons baie dingetjies kry waar jy met mense kan praat en goed wat vir jou verduidelik word as jy nie verstaan nie. Dan het jy hierso byvoorbeeld 'n ander, jy het verskillende opsies waar jy kan ingaan. Daar's nog ekstra wat jy kan by join. Ek het nog net hierdie twee gejoin, wat vir jou 'n bietjie meer vertel omtrent die storie. Dan ons volgende enetjie, selfde blok, selfde ding. Hierso is al jou trainings wat jy kan kry en soos ek sê, daar's verskillende communities. So meer communities, meer training. So dit is alles wat jy kan deurgaan en nog leer en goed. Daarso vertel hulle vir jou social media training, content vault, al hierdie goed is vir jou beskikbaar. Dan het ons hierso 'n kalender wat vir ons wys wanneer is daar webinars, wanneer is daar ekstra training, wanneer is daar discussions en al sulke goed. Alles available, klaar uitgesit. Dan het ons hierso, as jy in jou pakket ingaan, dit is waar jy voor jy jou $39 betaal, dan kry jy hierdie beginnersprogram. Nou as jy hierso in die Legacy Builders program 2.0 ingaan, die ding wat ek gekoop het, dan kry jy in hierdie, dan vertel hulle jou stap vir stap wat om te doen. Ek gaan hom vinnig wat speel dat julle kan hoor hoe werk dit. For the type, we are going to click on this drop menu. We're going to click on CNAME. And on this section here where it says name, this is where we're going to paste that record we just copied. So again, to go back to reference, we're going to go ahead and locate this second record here. We're going to just highlight all the way up to this dot. We're going to right click, copy, and we're going to paste here where it says name. So again, Nou ja, net so vinnig, dit is maar nou net die program wat jy kry wat vir jou stap vir stap verduidelik hoe om jou eie webwerf op te stel. En mense, hierdie ding is groot. Daar is baie inligting wat jy moet kry om daardeur te gaan. En dan kry jy wat jy in my webwerf gaan ingaan. Jy gaan eers op hierdie page in, dan sit jy jou e-mailadres in, dan klik jy op yes, ek soek 'n blueprint. Jy gaan 'n e-mail kry op jou kant. Jy gaan maar net kyk, keer val hy in jou spam blok. Kyk maar net of hy daar inkom. Dan kom jy by hierdie page uit wat vir jou 'n bietjie meer vertel en dan klik jy ook yes, jy wil myne sien. Soos ek sê, dan kom jy op my page waar jy al die testimonials ook kry en jy kan gaan, ekskuus, ek het nou, laat ek maar bly op hierdie ene. Dan gaan jy af waar jy vir Pieter gaan sien. Kom ons gaan net af. Daar sê, hallo Pieter. Nou ja, dan gaan jy ook af en jy kry al jou links waar jy baie inligting kan kry. So mense, gaan in op my bio, klik op my link, klik op my page en kyk 'n bietjie. En as jy meer vrae het, WhatsApp my, gesels met my. Baie dankie.